Previously on Breakfast with Martin Bester. Wake up, wake up. Ladies and gentlemen, welcome in studio. What a pleasure. Almal van hulle op een slag. Bernice West. Kirsten en Kyle van Droomsindroom. Yeah. How did this all happen? Wie se idee was hierdie gewees? Ek lekker collab. Ja. Die mense sinne. Die mense se idee initially. Ons het al baie lank saam 'n collab gedoen het. Ons het al baie mekaar ge-DM op Instagram en gechat oor die possibility, maar die rede hoekom ons nou 'n collab gedoen het, was the people of social media what spoke. Okay, so julle het gevra met wie moet ons collab en toe sê hulle Bernice West. Ja. Letterlik. Overwhelmingly. No. Ja. Overwhelmingly. Ek dink sy het vir haar mense gesê, "Hoor jy, asseblief gaan kom." Ja. Spam. Ja, kom ja. asseblief. Was jy happy daarmee? Is jy 'n fan? Glad nie. Nee, ek is 'n baie groot Droomsindroom fan. Ek dink veral, weet ons jong mense, hulle musiek praat definitief met ons jonger gardetjie. Maar nee, ek is baie groot fan en ek was baie baie happy toe ek sien my naam word daar gekom het. Hoe gaan dit maar wees? Alles goed? Lekker? Baie lekker. Ek meen, dit verander jou hele wêreld, maar in die beste manier moontlik. Geniet dit so baie. My dogtertjie is 'n fees. Sy is beautiful. Wat het julle in gemeen? Ons hare. Ek wil net sê. Okay. Ja. Dit kan nie 'n snor wees nie, want dan Dit is snorre nie. Ja, nee, ek dink ons hare en ons liefde vir cool musiek maak is very very good. Ons het op pad, ek sê toe ons ry nou om die music video te gaan shoot. Die pace wat ons hierdie song moes uitsit was crazy. Okay, ja. Sorry. Die pace waarmee ons hierdie song moes uitsit was crazy, maar toe het ons op pad soontoe, toe chat ons lekker en ek dink het hoe Bernice dink oor musiek en hoe sy dink oor stuff is so fun. Is baie cool. It's baie exciting en maak mense opgewonde. Hou julle van dieselfde tipe musiek? Mm. Ek dink definitief so, ja. Ja. Ek dink toe die playlists opgekom het op die road trip, toe ek soos hierdie my Shazam was heeltyd aan. Well, that's a good thing. Waarvan was jy oorspronklik? Ek Swartruggens. Oh, ek kom van Swartruggens, ja. So en julle is? Kempton, Kempton. Kempton Park, maar eintlik Ja. Kempton. Kempton en ons het Pretoria groot geword. So ons het so best of both worlds, maar Best of both worlds. Kempton Ketting is nog daar, ongelukkig is. What else do you think they've got in common? Ek dink moontlik hulle is liefde vir klere en styling Vir dieselfde clothes. ding sê. Ja. Ek dink ons almal love fashion. I'm gonna agree with that. Ja. Bernice, hulle lyk altyd fantasties en hierdie twee ouens, like, they really bring it. Yes, They all the time, really every time. honestly bring it. Ek het nou die dag het julle 'n video gepost. En Carl, jy het gelyk of you were wearing stuff that you often just see the kind of Like high fashion. And you can pull it Dankie. off. Ja. Die res van ons mans, like, okay, I mean, it's something you do and you enjoy. Cool, Sam, dankie. Ja, ek dink dit is soos ons almal hou maar net van fashion. Is iets bietjie meer om jouself te express, voel Ja, ek. druk jou uit. So en daar is, I mean, online shops en goeders waar jy basically enigiets kan koop, so. I know, right? Ja. Okay, so it's your love for music, your love for looking good. Kirsten en Benny se hare. Dis reg. Wat het hulle nog in gemeen? Wat dink jy het ons in gemeen? Bernice het 'n kind of a love hate sometimes with live. Ek het haar 'n paar keer backstage gesien en dan sy sê Ja, dit gaan nie goed nie. Ek kry altyd maagkrampe voor ek moet optree. Did you know that about I her? didn't know that En sy about sy you. dit is like, dis een persoon wat nie hoef te stres nie. Ja. Is ek reg? En julle, ek het julle ook al, julle neem shows ook nogal ernstig op. So maybe you got that in common. Ja, Julle definitely. julle backstage julle gaan in so 'n bietjie van 'n ernstige zone in. Ek dink ons het ook ons fair share van maagkrampe of maagwerkings vir 'n show. Maar dis die backstage kos. Dis dieselfde Dis tipe daai kramp in die plattertjie kar. wat ons kry. Ja. Ja, jy kyk hierso. Okay, wel, oom Martin was al 'n rukkie in hierdie bedryf gewees. Kyk, as die backstage platter, as hy druppels by die binnekant het. Ja, daai damp. So bedopbaar. En daar was 'n kans dat die son op 'n stadium in die dag op hom geval het. Los die meatball, los die kramp dingetjie wat jy of hoender of vis gaan Kan ek wees. net sê, ons, ek en jy was actually by dieselfde gig gewees in die Wildtuin met die World Cup final. Ek dink was dit by die World Cup final. En hulle het O, sushi ja, gehad. rugby, yes. Ja, hulle het sushi gehad in die Wildtuin. Nee, mm-mm. Ons het gedink dis Kersfees en ons het ook baie goed in die badkamer geslaap daai aand. Ja, dit was bad. Het jy my gesien eet daar? Ek het actually nie, maar Kyk net, Bernice, ek kyk vir 'n feesfrikadel. Ek kyk hom so uit en dan sê ek vir hom nee. Luister, ons kuier vanoggend saam met Droomsindroom en Bernice West. Hulle is saam in die ateljee, want hulle het 'n nuwe liedjie uit saam en ek gaan hom vir julle nou speel ten volle. Wag, as ek bloei, as ek alles van my gee vir jou, sal jy my toelaat om deel te wees van jou? Such a fantastic collaboration. It was meant to be. Ek speel hom nou net vir jou en hulle gaan vir jou Friday Live doen. Dit gaan dalk iets wees wat jou gaan verras. How is it that artists bring their very best, biggest A game for Friday Live every Friday? Honestly, Julle het al seker gehoor, as kunstenaars op Friday Live gaan optree, I don't know what it is. Ek It's weet. us, obviously, but Ek weet, ja. we're a great audience. They always, I mean, I was even listening back to that Kit Moore performance that morning. And that guy, just every single person. Dit was net, daai was briljant geweest. Dankie. Fantasties. Whose idea was Mumford and Sons? Jo, wel, ons het eergister by mekaar gekom. Dis ons het nee, ons moet seker maar oefen, maar ons nou ons almal hier so 'n bietjie in die folk vibe en ek wil sê it works currently en dit is vir ons lekker. Ek dink dit werk goed met ons stemme. It's a great band to cover, especially because they had one of their best shows ever in Pretoria at the Voortrekker Monument. I was there that night, and the rain came down, and the crowd was amazing. They actually made a whole documentary, I think, about it, or Did video they? or something. Oh, wow. They called it their favorite show for a long time. It was a very special moment. So I really want us to this performance this morning. If you're okay with it, we should tag them in. Ja. Let's Dis do wel it. amazing, ja. Let's do it. Ek's 'n groot fanboy. Like Mumford and Sons, ek sal vriend. Julle verstaan nie, hy het posters gehad, hy het CD's gehad. Is dit? Ja, Fanboy. Super. Ja, super. nee. Wat se poster het Kyle op die muur gehad? Jy het nog steeds sy Elvis poster op die muur. Like Ek is 'n baie groot Elvis fan. Hy's klassies soos dit, jy weet. Oh, that's very nice. And Bernice, wie se gunsteling kunstenaar? I don't know if I ever asked you. Daar's te veel. Daar's Name one. regtig te veel. Ek is 'n baie groot Droom so. Okay. Wat is my One Republic? Ek love hulle. Ryan Tedder. En Pink. Ag, ek het soveel respek vir daai vrou. Do you know what I'm thinking though as well, Bernice? And it's a bit weird. Like, I can see you doing a really good Joni Mitchell, or like someone along those lines. I don't know why, but I can ma'am. absolutely see you doing a Hoor, really jy good. gaan my nou slag, maar ek ken nie Joni Mitchell nie. Now there's something for you to go and discover. Love. Maar dis lekker vir my. Ek hou van nuwe musiek, so ek dink dit gaan Luister great vir my. Jy sit die kind vroeg in die bed en jy steek die kaggel aan en jy gaan luister vir Joni Mitchell. Dit is jou huiswerk van ons hierdie naweek. Okay, Nice. deal. Ek gaan dit gaan doen. One last question and be honest. Oh my hemel. Who has the best moustache? Oh, okay. Okay, wag, ek wil net sê ek groei 'n week al in my moustache. So jy mag eintlik nie judge, hierdie is 'n week se werk. Okay, eerstens, hy noem dit 'n moustache, so ek dink hy's klaar uit. Sy puberty het nou eers begin ordentlik inskop. So ek En die dink broers is terug. it comes down to jy's nie naby waar ek nou is nie, maar jy kom daar. Maar nee, Martin, jy wen. Ek kan Dankie. Ja, okay. Jy het hare in die middel ook. Ek in die middel. Ek het hierdie begin gister groei, 5 uur. Okay, guys, some feedback on your Hier is feedback op julle performance vanoggend op Friday Live en dan gaan ek nou vir jou toelaat speel. Bernice West, Droomsindroom? Nee, you nailed it. You bowled it right out of the park. Wow. Dit is brilliant, julle. Ek is impressed. Well done, you guys. What a wonderful way to start a weekend. Ja. Yes, daai was nie 'n live performance nie. Dit het geklink soos 'n pre-recorded song. Dit was so nice en so lekker om 'n Vrydag na dit te kan luister op pad werk toe. Dankie, Bernice, dankie, Droomsindroom. Hoendervleis oral en dit is net 'n beautiful manier om die naweek te begin. Julle, dit was nou amazing. Julle het mooi gemaak. Gaan luister na hulle liedjies saam. Ek gaan nou vir jou speel, gaan stroom hom, gaan deel hom. Liefde vir almal by julle huise. Lekker om julle almal weer te sien. Ja, altyd En dankie lekker. dat julle kom kuier het. Selfe vir julle, dankie. Hier is Droomsindroom saam met Bernice West. Feel good mornings start here. Good morning. I was saying Yo, I'm joking. Sanibonani. Breakfast with Martin Bester on your number one feel good station, Jacaranda FM.